voor waarop die menslike hulpbronfunksie aan die wet op gelyke indiensneming kan voldoen. Graad 12, daar word van jou verwag om maniere voor te stel, so met ander woorde, jou antwoord gaan uitgebreide antwoord wees, né? Gedetailleerde antwoord om maximum van 2 punte of selfs split marks per feit te kan kry. Kom ons kyk gou na die eerste feit. Gelyke betaling vir werk van gelyke waarde. So met ander woorde, hierdie feit sê vir ons dat almal moet gelyk betaal word vir diegene wat dieselfde werk verrig. Ons tweede feit sê vir ons, toon 'n opsomming van die wet waar werknemers dit duidelik kan sien. So die werknemers moet bewus wees van wat hierdie wet te sê het. Derdens, verseker dat die werkplek die demografie van die land verteenwoordig op alle vlakke. So ons moet gene van verskillende kulture, verskillende gelowe en so voorts op die 3 verskillende vlakke van bestuur moet voorkom. En dan laastens, verseker dat regstellende aksie diversiteit in die werkplek bevorder. So daar moet 'n verskeidenheid wees, né? Gelyke kansen, gelyke geleenthede vir almal. So kom ons gaan kyk nou na wat ons kernwoorde gaan wees by elke feit. Die eerste feit se kernwoorde is betaling en waarde. Ons het gesê gelyke betaling vir dieselfde werkverrigting. Tweede feit se kernwoord is opsomming, né? Die derde feit se kernwoorde, demografie en vlakke. En dan ons laaste feit se kernwoorde, regstellende aksie, diversiteit. So tesame met hierdie kernwoorde gaan ons nou sketsies byvoeg en ons eerste feit se kernwoorde se sketsie wat gepaard gaan daarmee is mos nou die teken van die randteken vir die betaling en dan mos nou gelyk, né, almal dieselfde. Ons opsomming se kernwoord, daar maak ons gebruik van 'n witbord waar natuurlik die opsomming van die wet gaan verskyn of voorkom. Dan derde feit se kernwoorde se sketsie kan ons sien daar is die sketsie verteenwoordig die verskillende vlakke van bestuur. So ons kyk na ons top, ons middel en ons laer vlak. En dan laastens het ons daar die Viva face wat vir ons wys dat almal gelyk, almal dieselfde, né? So ons laat nou weer eens die ander gedeeltes van die sinnetjie weg. En al wat agterbly graad 12 is jou skets tesame met kernwoorde. So gebruik nou hierdie sketsies met die kernwoorde om jou eie sin te formuleer. Die kernwoorde kan weggelaat word en deur middel van net om die skets te gebruik, kan jy ook probeer om jou eie sinne te formuleer.